Paulus is besig om met die gemeente in Filippi te praat en hy het gesê die verlede maak nie saak nie. Het gaan nie oor wat se rituele jy ondergaan het om jou gelowige te maak nie. Het gaan oor hoe jy lewe. En dan sê hy, hier's wat Paulus is vir lewe. Al wat ek wil hê is om Christus te ken. Om Jesus te ken, om reg te weet wie hy is, om hom regtig te ervaar. Dink 'n bietjie oor wat beteken dit om iemand regtig te ken? Wie ken jy die beste? Beteken 'n verhouding. Beteken liefde. Beteken tyd saam spandeer. Ek wil Jesus ken. Ek wil die krag van sy opstanding ervaar. Nou, voor ek doodgaan. Ek wil uit sy opstanding uit lewe. Ek wil as 'n nuwe mens lewe. Ek wil nuwe skepping lewe. En dan wil ek doodgaan wetende dat ek weer uit die dood uit gaan opstaan. Ek is nie bang vir die dood nie. Ek gee nie om dood te gaan nie, want ek weet ek gaan weer opstaan. Ek weet dood is nie die einde aan die lewe nie. Dood is net 'n deurgaan na die volgende stadium van lewe. Al wat ek vandag wil doen, is ek wil Jesus ken. Ek wil met hom tyd spandeer. Ek wil weet wie hy is. En ek wil uit sy opstanding uit lewe. Ek wil as 'n nuwe mens in hierdie wêreld lewe. Ek is nie bekommerd oor wat later met my gebeur nie, want ek weet daar's 'n opstanding. Is dit iets wat ek en jy vandag kan sê? Is dit wat ons voor wil lewe? Ken jy vir Jesus, soos wat jy die mens ken wat jy die beste ken? Lewe jy die opstanding, of is jy nog voor die kruis, is jy nog bang vir sonde, bang vir straf? Is jy al 'n nuwe mens? Here God, dankie dat ons nuwe mense is, ons nuwe mense kan lewe. Dankie dat jy ons U kan ken, dat jy in ons lewe, dat ons U woord het. Leer ons om te lewe uit ons kennis van U en uit die krag van 'n nuwe lewe, 'n nuwe skepping, 'n nuwe wêreld. Amen.